Ah, dis tyd vir musiek en ek wil vir jou uitnooi om en ook sommer sê, ek wil jou maan, maak gereed vir 'n groot aand van Afrikaanse musiek, energie en vermaak, want kyk, die produksie Oos-Wes Tuisbes kom vir die eerste keer ook Pretoria toe. Hierdie skouspel vind plaas op 20 Junie by die Moreletta Auditorium en bring van die grootste name in die Afrikaanse musiekbedryf saam op een verhoog. Ons gesels nou met WG Nel om 'n bietjie meer uit te vind oor hierdie groot produksie en wat ons almal daarvan kan verwag. WG, goeiemôre. Goeiemôre, good morning. Hoe gaan dit? Daar sy nee, wat lekker, lekker. Goed om jou ook so fris en vars hier uit die kooi uit by ons Dankie te kan dat julle my wou hier hê die tyd van die môre. Dis vir ons lekker. Ooswes Tuisbes, jy was deel van hom toe hy daar in die Oosrand was en goeters. Wat 'n show is dit? Waarna kan ons uitsien? Ja, ek weet nie om dit mooi te verduidelik nie, maar dis 'n ding op sy eie. Dis 'n klomp kunstenaars wat hulle grootste songs doen. Ek het al 'n paar keer in die laaste jaar gesê ek was die voorreg gehad om laas jaar deel te gewees het daarvan in die Ooste en om saam met soveel ongelooflike kunstenaars waarmee ek groot geword het te kan 'n verhoog deel. Soos wie? Yes, Ray Dillon, Nicholas Louw. Ek was bang jy vra my dit, want ek's bang ek mis iemand uit. Maar ek sien op al die advertensies is dit en vele meer. En vele meer. Ja, so dis regtig iets om na uit te sien. Eerste keer wat hierdie produksie ook Pretoria toe kom en almal is seker baie opgewonde ook daaroor. Ek weet nie of is daar iemand wat meer opgewonde is as ek nie. So ek het laas jaar vir Kobie gesê, hoorie, dis great in die ooste en is obviously fantasties, maar ek het soveel vriende in die noorde wat ook die ding wil kom kyk en dis net moeilik daai kant toe. Toe besluit hulle, okay, kom ons bring hom op vir die Pretoriaaners. Een man, en jy sê die ouens het nou 'n lekker versameling van hulle. Is dit soos 'n partytjie show? Is dit maar net omdat die mense die bekende liedjies hoor, skielik is dit ook net meer as net 'n teaterproduksie, dit is 'n show. Mense raak deel daarvan. Ja, dis 'n proper show, daar's 'n full band, dis ongelooflike produksie en vir my, ek hou van die feit dat almal sing hulle grootste songs, ons hier of daar 'n lekker medley tussen kunstenaars, so dis ongelooflik. Ek dink dis tipies as jy 'n playlist sou opsit van die beste songs in jou katalogus, dan sou jy hom so deurgespeel het. So ek dink dis wat jy kan verwag. Ek weet buiten jy wat daar is, die twee of drie name wat jy genoem het. Ek weet Roan Josh gaan dalk daar wees. Arnie Jordaan onder andere gaan ook daar wees. Jean Boucher natuurlik. So die mense is in vir 'n lekker treat, né? O ja, nee, jy kan maar regmaak vir 'n partytjie. Doen julle ouens ook so 'n bietjie hier en daar 'n duet of 'n ding saam of 'n Daar is. party song saam? Daar is hier of daar 'n paar duette tussen die kunstenaars en ek dink daar's een song wat 'n klomp van die kunstenaars saam deelneem. So ja, ek dink dis ook iets om na uit te sien. Jy sien, soos lekker die covers en al daai lekker dinge. Oos, Wes, Tuisbes en dit is presies wat die titel van die show ook sê. Die lekkerste plek is net daar waar jy is, hier waar jy is. Absoluut. Vat my terug na my kinderjare toe. Ek dink daar was 'n song, Oos Wes Tuis Bes, wat ons moes sing oor en oor. So dis presies dit. Oos Wes Tuis Bes. Hoorie, en kaartjies is 10 teen al beskikbaar, want 20 Junie is Kaartjies is. om die draai, so ons wil die plek lekker volmaak hier saam met julle. iTickets, kry jou kaartjies op iTickets. Dis die 20ste Junie, Moreletta Campus, is regtig in die hartjie van Pretoria, afhangend van waar jy is natuurlik. So dit is oop, kry jou kaartjie, maak seker. Daar sy, Pretoria ruk op vir Oos Wes Tuisbes. Maar luister, jy het ook nou onlangs 'n nuwe song, 'n enkelsnit uitgesit. Is dit Roadtrip? Ek het. Nice, vertel vir my 'n bietjie. So ek het eendag by die werk gesit, toe dink ek ek wens ek kan net my laptop toemaak en in die kar klim en net begin ry. Dis obviously nooit prakties nie. Maar ek dink ek kan dit darm uitbeeld in 'n song en toe besluit ek, kom ek skryf 'n song, Roadtrip. So almal is keelvol vir die werk en dan klim jy in die kar en begin ry en die mense wat jy ontmoet en die stories wat jy kan vertel. Wat nou saamgepaard gaan met as jy nou optree by plekke en mense ontmoet en die stories die jy hoor by hulle en net hoe daai leefstyl is in een song vasvervang, en dit was die gedagte gewees. Voorreg gehad om die musiekvideo te kon skiet in Mosambiek, Barra Beach, saam met my familie. Ag, Ek sê vir almal lekker. dis soos 'n family home video wat ons vasgevang het en 'n song oorgesit het. So ja. Nou die gitaar is hierso en lyk vir my onder andere is een van die roadtrip se lirieke en goeders op daai gitaar van jou geets. Ja, dis as ek nie my lirieke kan onthou nie, dan draai ek hom net op en kyk. Hoor nou, hoor nou. Maar gryp hom 'n bietjie nader, laat ons 'n musiek maak, maar gaan jy vir ons 'n stukkie van roadtrip sing? Gaan ons 'n nuwe een bou? Wat is die gedagte? Man, ek weet nie eintlik hier, want my span het gesê bring jou gitaar. Vra ek, okay, wat moet ek voorberei? Sê hulle nee, moenie voorberei nie. So wat ek gedink het, ek het 'n jaar terug vir Ooswes Tuisbes die song so stukkie geskryf. So dalk moet ek hom sommer net doen. Doen dit asseblief, werk? ek wil luister. Ooswes Tuisbes, die show kom Pretoria toe en WG gaan vir ons 'n bietjie laat hoor. Al die pad van die ooste tot die weste, kom almal in die middel by mekaar. Van bo in die noorde tot die suide. In die middel vir 'n groot baljaar. Want dis Oos-Wes, dis Wes in Afrikaans. Ja, dis Oos-Wes, dis Wes, die hartjie van ons land. En dis dit. Ek het net hoe daar geskryf. Nee, ons moet nou second verse, seven is the first. Next time. Hoorie, en dis vir my baie baie lekker. Jy het nou net genoem ook by die werk. Het jy ook eers die werkding gedoen en die kunstenaar ding so bietjie weer kleur gegee, of was jy eers kunstenaar en toe met die werk? Nee, so yes, dis 'n moeilike vraag. Ek sing al vandat ek op skool is, uit die aard van die saak, waar dit 'n baie groot passie was vir my. Maar soos wat dit is in vandag se kreatiewe omgewings en sportomgewings, moet jy ons maar altyd 'n plan hê. Dit is nie noodwendig almal se waarheid nie, ongelukkig. So toe gaan studeer ek en ek kry behoorlike werk wat my goed besig hou en hulle het my die voorreg gegee om my droom te kan aan die kant uitleef. So dis hoekom ek hierdie tyd van die môre by julle kan wees. Lekker. En ja, musiek kan maak aan die kant. Jy sien, en ek sê ook altyd vir die jong ouens, jy moet seker maak jou backup plan is goed, want ongelukkig in ons bedryf, hy is ook maar net so groot. Ons het nie die wêreld aan ons voete nie, ons het net die suidpunt van Afrika aan ons voete. So dis goed, man, daai kredietwaardigheid en goeders het jy nou aan daai kant en nou kom daai kredietwaardigheid ook op die verhoog na vore. 100%. So ook met Ooswes, daai sit nou in my kop vas. Gooi hom gou-gou net weer, Ooswes. Ooswes, dis Wes in Afrikaans. Hey! Ja, dis Ooswes, dis Wes, die hartjie van ons land. Ja, jy sien. Dis hy. So jy het nou kans tot die 20ste Junie om daai netjie klaar te maak, né? O, vrek, nou sit jy my onder Ek sit jou nou onder druk. Ek Iemand gaan dit hoor en dit gaan die waarheid Almal wat Ooswes tuisbes toe wil kom daardie aand, WG gaan hierdie liedjie vir jou voluit dan sing. Dis ook Pieter se opinie. Ek sê net. Ja. Ek gaan sorg dat ek daardie aand ook daar is om 'n videoetjie te maak. Lekker. Under pressure. Jy hou daarvan Under om under pressure. pressure te skryf. Alright, net so weer in vinnig. Ons het 'n hele klomp kunstenaars, seker meer as 10, 10. Yes, ja, ek weet nie, as ek nou vinnig dink aan die posters, ja, maklik meer as 10. Ja. Baie, baie ouens. Ek weet, Die vele Rowan meer is Ash is ook daar. So dis obviously 'n man wat sy naam gaan maak het in Amerika in die country wêreld. So ek sien verskriklik uit om hom lewendig te sien. En ja, daar's net ek voel ek kan nie name noem nie. Ja, jy Daar's kan net nie. te veel. En vele meer. Ek is daar en vele meer. WG is Ek daar vele en meer, ek Daar, vele nee. Hoor hierso, Moreletta, wat Moreletta Campus, Moreletta Campus, 20 Junie, iTickets. Dit gaan 'n lekker enetjie wees. Maar nou ja, hierdie man het nie vir niets sy gitaar gebring nie. Hy wil hom wegsteek. Ons gaan weer na Oos-Wes Tuisbes luister, want dit is immers waar ons wil hê julle ook moet uithang vir hierdie grootte, die Oos-Wes Tuisbes. Kom, weer sê, gooi hom weer 'n bietjie daar. Kom voor ek groet. Want dis Oos-Wes, Hey! Tuisbes in Afrikaans. Ja, dis Oos-Wes, Tuisbes, die hartjie van ons land. En dit is waar goeiemôre, good morning ook daar vir jou is. Oos-Wes Tuisbes oral oor elke oggend saam met jou. En ons maak weer so môre. Kyk uit vir ons in diepte gesprekke op ons sosiale media platforms. Maak seker jy draai ook daar by die YouTube kanaal, gaan like hom sodat jy op niks hoef uit te mis nie. Dis al van ons kant af wat vanoggend aanbetref. Môreoggend is ons klokslag terug net hier met alles van die beste. Van my, Pieter, en die res van die span, mooi bly, bly mooi en sorg dat jy nooit ophou droom nie, en as jy nie verskil maak nie, wees die verskil. Lekker dag.